paas is gebouwd te behou. Hy is gebou soos 'n lunchbar. O, paas het wie hy woordpad toegebring. Ek het net gevat wat myne is. Vat net wat joune is hier. Los die anders. O, waar het Suster Sophie wie vandag oorgekom? Die keer moes al uitgekom het. Toe het weer lang getuienis, waar het sy gisteraan teen die voordag gesien. Los uit die ander mense, Suster Sophie. Jy moet hy het reeds wel 'n bid. Sy praat nou van, Kosie wat nou? Die handsakkie net so buig. Hy staan binne die handsakkie se suster. En dan wys hierdie suster nog goed in die kerk. Kyk, jy is hier uit. Nee, die sustertjie sal moet pad toe kom. Die kerk moes al uitgekom het. O, pas jou eister. Goed masjien. Die woord was in Johannes 15. Die ware wingerstok. O, pas het om lekker kort en kragtig pad toe gebring. Veel deesdae, as die mense in die kerk, maar die ander mense wat nog die kerk loop, bietjie banger raak of skrikker raak vir hierdie lange getuienis wat hulle het. Is dit 'n getuienis die hele, seker 'n hele 2 ure. Kamp gestop maar so uit sy blinke ba. Oeh, klim op. Ek is rustig vir die week. Ek is rustig. Oh, rustig is ek. Oh, brand hierdie voete. Hey, klim op die vierige baan. As net hierdie getuienis wat die mense hart so seer maak. Sy praat nou van wat het in die voordag gebeur. Ek wil nie dat hoor nie, ek wil hoor. Moet die Here jou opgetel en moet hy jou pad toe gebring. Nou moet ek hoor wat het gebeur in die voordag. Oeh, weer die land is kom in land. Ja, wat is die pet is so zwaar. Suster Drika goed verkoop. Die pet is het er ons op skuld nou gevat by Suster Drika. Pet is dan zo zwaar. 60, Suster 60. 3. Wat is jullie zo zwaar? Ja! Suster Drika, waarmee is jij bezig? Die ding is gestuur naar mij toe. Die ding is gestuur naar mij toe. Die droom wat ik gisteraan gehad, het is die droom. Hier is die droom. Ik heb gedroomd van klippen. Ik heb gedroomd hoe draai ik klippen aan. Ik heb gedroomd. Ik draag heel die klippen aan. Oeh. Ik had gisteraan gedroomd. En ik vouw die droom in de kerken af. Toen droom ik van hoe draag ik klippen aan. Mens kan eens met je naaste vertrouwen. Je moet je naaste liefheid zoals jezelf. Als je naaste je brood vraagt, moet je niet voor mijn klippetje niet. Kijk hier. Kijk nou, dit ding is gestuurd naar mij. Dit ding is een beplan, dit ding. Mijn ziel is heel wat omgekrabben. Ik was nog op je rechte plek. Die ding. Pas is aan mijn combat voor jullie type. En weet je. Repet is. Hoe komen ze hier? Pet is zo zwaar. Gisteraan gedroomd, is die droom. Hier is die droom. Open bloed van mijn geziel draag kippen aan. Open bloed zie ik in mijn geest. Hoe draag kippen aan. En die zei, je moet je nooit onderschatten. Hier is die kippen. Hier is die kippen, die kippen. Hier is kippen. Hier is kippen, ze hard arbeid. Hier is kippen. Zie goed die. Paaste moet ouder van die kippen. Paaste moet ouder van die kippen. Paaste moet nou pad toe